Welkom by die Ligpunt Kerk podcast. As Ligpunt Gemeente is dit ons begeerte om God te verheerlik deur disippels te wees wat disippels maak en 'n kerk te wees wat kerke plant. Geniet hierdie week se preek. Goeiemôre Ligpunt en 'n geseënde Kersfees vir julle waar ook al julle mag wees. Ek kan amper nie glo dit is 'n Kersfees nie. Dit was 'n lang jaar, maar dis hier. Ons is 'n geskatterde kerk vanoggend waar ook al jy mag wees. Danksy tegnologie kan ons nog steeds saam vanoggend Kersfees vier en dis my voorreg om God se woord te bring vir ons en om ons harte weer net terug sekerlik na die beste, mees ongelooflikste dag in wêreldgeskiedenis, Jesus se geboorte. So kom ons spring in. Ek wil vir ons die teks lees vanoggend. Die teks waartoe ek ons harte wil rig is Johannes 1 vers 14, maar ek gaan vir ons net so 'n bietjie versies voor die tyd en na die tyd lees. Net vir 'n bietjie konteks. Maar kom ek lees vir ons. Ons is in Johannes 1. Ek gaan van vers 9 af lees. Hierdie is God se woord aan ons op hierdie Kersfeesoggend. The true light, which gives light to everyone, was coming into the world. Verse 10, he was in the world and the world was made through him, yet the world did not know him. He came to his own and his own people did not receive him. But to all who did receive him, to all who believed in his name, he gave the right to become children of God, who were born not of blood, nor of the will of flesh, nor of the will of man, but born of God. En dan vers 14, die fokus van vanoggend. And the word became flesh and dwelt amongst us. And we have seen his glory, the glory as of the only Son from the Father, full of grace and truth. En dan vers 16 and 17, for from his fullness, he says, the word became flesh, we have all received grace upon grace. For the law was given through Moses, but grace and truth came through Jesus Christ. Dit is die woord van God vir ons vanoggend. Ek gaan vinnig weer vir ons bid en vra dat die Here ons sal seën soos ons kyk na sy woord en dan gaan ons inspring. Kom bid saam met my. Almagtige God, Vader in die hemel, ons kom na U toe nou en vra dat U hierdie woord sal seën. Ontmoet ons waar ons is op verskillende plekke, ons hart is op verskillende plekke, maar kom en breek deur, vat alle distractions weg, en maak ons hart oop tot die wonder van Kersfees vanoggend. Ek bid dit in Jesus naam alleen. Amen. So ek dink ons kan almal erken dat Kersfees in vandag se tyd minder gaan oor Jesus en meer gaan oor Kersfees Vader. Jy weet, as kind kan ek onthou, jy weet, daar was 'n Kersfees Vader, maar tog onthou ek Jesus. Ek onthou Jesus in die krib. Ek onthou die hele setup. Ek onthou my ouers het die storie nog met my gedeel, maar al hoe meer voel ek kinders word groot met net die een. Kinders word groot met net 'n Kersfees Vader. En my eintlike vraag vanoggend is hoekom? Hoekom is dit so? Wat het gebeur die laaste 10, 20 jaar dat ons as 'n samelewing weg begin beweeg het van 'n Kersfees wat gaan oor Jesus na 'n Kersfees wat meer gaan oor Kersfees Vader? Nou, ten minste as ons so daarna kyk, is dit 'n komplekse antwoord op 'n komplekse vraag. Dit is nie so maklik nie, maar wat ek dink ek kan sê, eenvoudig kan ek sê, iets van die glorie van Jesus in Kersfees het weggeraak. Dit dink ek is hoofsaaklik wat gebeur het die laaste 10 jaar. Die glorie van Jesus in Kersfees het weggeraak. Die glorie waarvan Johannes hier praat in hoofstuk 1 vers 14, the word became flesh, it dwelt amongst us, this glory we have seen, die heerlikheid van Jesus. A glory, 'n heerlikheid from the one and only Son from the Father, full of grace and truth. Hierdie glorie, die glorie van Jesus wat mens geword het, die unieke helderheid en pragt van God, die geskenk van sy seun, dit glo ek het weggeraak in ons samelewing. En toe die glorie, die heerlikheid, toe dit weggeraak, toe ons harte nie meer vasgevang is met dit nie, wel, toe is dit al te maklik om hom te vervang.
Dis dit al te maklik om hom te vervang met Kersfees Vader. Nou al is daar baie redes vir hoekom hierdie glorie weggeraak het, wil ek nie eintlik daar vashak nie. Inteendeel, ek dink daar's iets baie belangriker vir ons om te doen vanoggend. In plaas van om te praat van al die hoekoms, kom ons doen bloot net dit. Kom ons laat toe dat ons harte weer vanoggend vasgevang word deur die glorie van Christus. Kom ons kyk weer na die glorie van Christus en kom ons laat toe dat dit weer ons harte vasvang. So hoe gaan ons dit doen? Hoe gaan ons dit regkry om vanoggend weer te kry dat ons harte geboei word deur die glorie van Christus op Kersfeesoggend? Wel, Johannes 1 vers 14 praat van die glorie was gesien. The word became flesh and we have seen his glory. Hierdie glorie, hierdie heerlikheid was a one-of-a-kind glory. 'n helderheid, 'n pragt. Wat almal wat dit gesien het, dit het hulle vasgevang. Hulle kon nie anders as om dit het hulle getrek na Christus toe. Die glorie van Jesus was gesien, dit was beleef. Nie net deur Johannes nie, maar van Jesus se geboortedag af, het mense net gehardloop na Christus toe, tot sy kruisdood, al die pad tot vandag toe, is die glorie van Christus, iets wat mense se hart tot vandag toe nog vasvang. Hierdie glorie is nie 'n opgemaakte glorie nie, dis 'n glorie wat in geskiedenis beleef as hierdie goed het regtig gebeur. En tot vandag toe sien ons hoe die groeiende kerk nog steeds vasgevang word deur die glorie van Christus. Nou, dis alles om te sê, vanoggend gaan ons harte weer kry om verlief te raak op Christus, deur eenvoudig onsself te vra, wat is hierdie glorie? Wat is die glorie van Christus wat ons van vergeet het? Wat ons harte weer gaan warm maak? Die glorie van God is baie dinge, maar wat ons sien in Jesus is 'n baie spesifieke glorie van die Here. En ek dink dit gaan ons harte weer warm maak vir Kersfees. So wat is die glorie van God in die koms van sy seun, Jesus Christus? So, dit bring ons na die eerste punt toe. Kom ons kyk net vinnig na die agtergrond toe. Die agtergrond van hierdie vers, van Johannes 1 vers 14, die agtergrond vind ons in die Ou Testament. Nou, daar's regtig 'n ongelooflike gebeurtenis wat hier plaasvind tussen Moses en God, en dit kleur die hele idee van Jesus se glorie vir ons in. Ons moet hierna kyk om te verstaan wat Johannes hier bedoel. So in Exodus 32 gebeur iets verskriklik. God, na hy 10 pla, hy het homself geopenbaar deur 10 pla, het elke liewe een van die Egiptenare se gode afgebreek en verneder. En na hy 10 pla gestuur het oor Egipte, om die Israeliete te bevry, na hy die Rooi See oopgemaak het, en hy bring die Rooi See weer neer op die Egiptenare, hy verslaan die Egiptenare, na hy homself hy verskyn aan die Israeliete in vlam en in wolk, en nou na aardbewings, na hy 'n verbond van liefde gemaak het, na al hierdie dinge, God kom en hy kom na die Israeliete, hy red hulle, na al hierdie. In Exodus 32 gaan die Israeliete en hulle maak 'n goue standbeeld van 'n kalf en hulle sê, dis God, ons gaan dit aanbid. As julle iets wil sien van God se opregte woede teen sonde en teen die mens, gaan lees bietjie hierdie episode, dit is verskriklik. En dadelik, soos wat jy lees, hierdie verskriklike ding, hierdie God, kragtig, hy's duidelik, hy sê presies wat hulle moet doen, gaan maak hulle 'n goue standbeeld van 'n kalf na al hierdie. Jy lees die storie, die vraag is, wat gaan hy doen? Hy is woedend, wat gaan God doen met hierdie mense? In sy opregte woede, wat is die antwoord? Gaan hy hulle vernietig? Want alles in die storie sê, ja, dit is die regte ding om te doen. Wat gaan God doen? Moses gaan toe, en Moses pleit met God. Hy sê, moenie die mense vernietig nie. En God sê, nee, hy gaan nie. Hy gaan genadig wees. Maar in Exodus 33, dis so duidelik vir Moses, dat hierdie mense nie genade verdien nie, dat hy nie vir God glo nie. Moses pleit meer en meer met God, want hy soek bewyse. Dit maak nie mooi vir hom sin nie. Hoe kan God hulle genade wys? Dit maak nie sin nie. Hulle verdien dit nie.
praat jy die waarheid, Here God? Weet, gaan jy regtig met ons gaan in die woestyn hierna, gaan jy regtig ons God wees, na ons dit aan U gedoen het? Hy glo nie regtig God het hulle vergewe nie. En klink baie soos ons. God kan my nie moontlik lief hê nie, want ek het hierdie en hierdie en hierdie aangevang. Dis presies Moses se hart. Hy kan nie glo dat God hulle genadig wees nie. Maar dan soek Moses sy bewyse, en hierdie is so besonder, hierdie is so interessant. Hoor hierso, Eksodus 33 vers 18, hierdie is mind-blowing. Moses vra toe vir bewyse, en hierdie is wat hy vra vir God, please God, show me your glory. Eksodus 33 vers 18, sal U heerlikheid aan my openbaar, wys my U glorie. Dit is God, wys my, gee my bewyse, dat U ons regtig vergewe het vir wat daar gebeur het, met die goue kalf. Hier is wat my breek, wat wys God toe vir hom? Hy vra, wys my U glorie, wat wys God toe vir Moses? As julle bekend is met die storie, weet julle God sit vir Moses in die skeer van 'n klip, sodat hy amper niks kan sien nie. En nie net dit nie, God sit sy hand oor die skeer van die klip, en hy sê, al wat jy gaan sien is my rug. Jy gaan 'n blurry, klein, gebroke stukkie sien van my rug wat verby jou gaan kom. Maar hoor wat sê God vir Moses. Hoor wat sê God vir Moses. Eksodus 33 vers 18. And he said, Moses, ek gaan jou my glorie wys. He said, I will make all my goodness pass before you. And I will proclaim my name before you, Moses. I will be gracious to whom I will be gracious, and I will show mercy on whom I will show mercy. I will have all my goodness pass before you. Exodus 34 vers 5 en 6. The Lord came down in a cloud and stood there with him. Weer met Moses. Kom God en hy staan in Moses se midde, the Lord. And he passed in front of Moses. Weer kom God verby. Proclaiming, the Lord, compassionate and gracious, slow to anger, and abounding in steadfast love. Sjoe, ligpunt oor hierdie. Toe Moses vra, dat God sy heerlikheid aan hom moet wys. Toe Moses vra vir die glorie, hierdie was God se antwoord. Sy goedheid. Hierdie is God se glorie. Moses, hierdie is wat verby jou gaan beweeg, my goedheid, my deernis, my ontferming, my genade, my getrouheid teenoor julle, al is julle letterlik so ongetrou soos wat julle kon wees. Hierdie is my glorie. My goedheid gaan verby jou beweeg. Hierdie was God se antwoord. Ek weet nie of julle dit sien nie, maar God kon weer eens die see oopgebreek het voor Moses, en hy kon die Israeliete daarin ingesluk het. Hy kon gesê het, kyk Moses, daar is my heerlikheid, daar is my mag en krag. Hy kon berge geskuif het, hy kon die 10 plaae weer neergebring het. Hy kon gesê het, ek is skepper, en julle is skepping, en julle het gerebelleer teen my. Sien my almag, Moses, hier is my glorie. Maar dit is verstommend, ligpunt, dat dit nie is wat God doen nie. Toe God die geleentheid gehad het om sy heerlikheid te openbaar aan Moses, wat het hy gekies? Wat was sy keuse? Wat het hy doelbewus voor Moses verbygestuur? Hy heg self sy naam daaraan. Hy sê, hierdie is my naam, hierdie is wie ek wil bekend staan as hierdie. Wanneer jy dink aan my naam, dink aan hierdie, and God passed in front of Moses proclaiming, the Lord Yahweh, compassionate and gracious and slow to anger, abounding in love and faithfulness. Dit is my glorie, Moses. Dit is die onverdiende genade van God, wat sy glorie aan ons, dit is sy heerlikheid. Dit is wat ons hier sien, dit is sy goedheid, wanneer ons dit die minste verdien. Wanneer hy alle reg het om ons te vernietig, maar hy kies. Niks in ons nie, maar hy kies bloot, omdat hy vol liefde, genade en goedheid is, om ons te vergewe, om vir ons nog 'n kans te gee.
gaan vergelyk hierdie prentjie van God. Hierdie openbaring van God se krag, gaan vergelyk dit met enige ander God. Gaan vergelyk dit met die gode van die Vikings of die gode van die Griekse gode. Gaan sien hoe die prentjie van God in enige ander plek in die wêreld is 'n prentjie van 'n baie kwaad God. En as ons een voetjie neersit, dan kom hy en hy's reg om ons te straf. Gee vir die ancestors selfs van die African traditional religion, gee vir hulle een geleentheid om kwaad te wees vir jou en hulle is op jou. Hulle is op jou. Dit is die prentjie van die mens wat ons het van God. Gee hom een kans en hy's op jou, reg om jou te straf, reg om jou te vernietig. Wat ons sien in God se heerlikheid. Wat ons sien in die God van die Bybel. Wat ons sien in die heerlikheid van God wat hier bekendgestel word in die ware enigste God van die heelal, is hy het elke geleentheid om ons te vernietig, maar hy kies oor en oor om dit nie te doen nie. Ligpunt, hierdie is die heerlikheid van God. Dit is sy glorie. Sien julle dit? As ons hierdie nou raak sien, kom ons gaan nou weer terug na Johannes 1 vers 14 toe. And the word became flesh and dwelt amongst us, and we have seen his glory. Hierdie heerlikheid was gesien. Glory as of the one and only Son from the Father, full of grace and truth. As ons nou weer terugkom na Johannes 1 vers 14 toe, sien ons dat die glorie waar Johannes skryf, wat hy in Jesus gesien het, wat hy beleef het, is dieselfde glorie wat ons gesien het, Moses beleef het in die Ou Testament. Toe Johannes hierdie skryf, in die agterkant van sy kop sit daai Ou Testament gebeurtenis. Maar die keer is alles anders. Sien, God verskyn weer aan die mens in Johannes 1 vers 14. God word mens. God word mens. God loop weer in ons midde verby. Maar die keer hoef niemand in die skeur van 'n klip weg te kruip nie. Niemand hoef iets blurry te sien, soos 'n half stukkie, soos 'n klein gaatjie uit 'n muur met 'n hand wat het. Nee, niks van daai nie. Niemand hoef iets onduideliks in 'n flits, in 'n oomblik van God se goedheid te sien nie. Nee, sy volheid, die volheid van God se goedheid, loop in full view van almal. En almal kan God se goedheid beleef in Jesus Christus. Hoor net hierdie verse. Hierdie is net 'n paar verse wat ek op plekke gaan uittrek, net om vir ons te wys hoe Jesus die volheid van God se glorie in homself behels. Natuurlik, ek het hierdie al gelees, Johannes 1:16, net die verse na hierdie. From his fullness, from the fullness of Jesus, we have all received grace upon grace. Hierdie volheid wat oorloop, dit loop oor, en dan kry ons van hierdie genade op genade. En weer eens, hier sien ons van Moses, vers 17 en 18, for the law was given through Moses, but grace and truth came through Jesus Christ. No one has ever seen God, not truly, niemand het nog rarig, selfs wat Moses gesê het, was maar 'n baie klein stukkie van wie God is. But the only God who is at the Father's side, Jesus, he has made him known. Die volgende vers hier, so 2 Korintiërs 3 vers 18, and we all, with unveiled face, beholding the glory of the Lord, are being transformed into the same image from one degree of glory. Wat is die image wat ons beleef, die glorie van God, waarin ons verander word? 2 Korintiërs 4 vers 6. For God, who said, let the light shine of darkness, made his light shine in our hearts, to give us the light of the knowledge of God's glory. This glory is displayed in the face of Jesus Christ. Ligpunt, Jesus Christus is die volheid van God se glorie. Sy goedheid en sy genade. En hy word nou, in Jesus se menswording, word hierdie glorie nou perfek geopenbaar aan die wêreld deur Jesus Christus se persoon. So net om dit ekstra duidelik te maak, wat ons sien wanneer ons kyk na Jesus, is die glorie van God aan die mens. God maak homself bekend as een wat uitreik. Hierdie is hoe ek myself wil bekend maak aan die wêreld in die persoon van Jesus. Ek is een wat beweeg na die gebrokenheid van die wêreld toe.
Een wat nie julle los nie, een wat nie julle verdoem nie, een wat nie reg is om dadelik julle te straf nie. Nee. Hierdie is hoe ek myself wil bekend maak. Hierdie is my glorie, hierdie is my heerlikheid. Ek gaan in julle midde wandel. Ek gaan saam met julle wandel in julle gebroke wêreld. Ek tree letterlik in julle wêreld in. Ek kom na julle sondigheid toe. Ek gaan hardloop nie weg van julle sondigheid af nie. Ek kom na julle sondigheid toe. Hierdie is die wonder van Kersfees. En Kersfees herinner ons jaar na jaar aan hierdie waarheid. En ons weet diep binnekant as mens. Ons weet ons verdien nie hierdie genade nie. Ons weet hierdie glorie. God reik steeds uit na ons toe in ons sondigheid, in ons gebrokenheid. Ons weet ons verdien hierdie genade nie. Maar hierdie is God se glorie. Hy bly in al ons tekortkominge. Bly hy een wat is slow to anger is. Slow to anger, abounding in steadfast love. Wanneer hierdie ons harte tref, ligpunt. Wanneer ons weer die glorie van God opnuut beleef. Dit is wat ons lei na prys toe, na liefde toe, na waardering toe, na verhouding met God toe. Wanneer ons ietsie sien van hoe lief hy ons het, ten spyte van ons. Hierdie gee letterlik weer 'n nuwe betekenis aan die titel van God Immanuel. God met ons. God is letterlik een wat met ons is. Hy kom na ons gebrokenheid toe. Ek het 'n quote wat my hart so warm gemaak het deur Dane C. Ortland se boek Gentle and Lowly. Hy sê hierdie, lees saam met my, hy sê, the most vivid and arresting element of God's portrait is the way the Holy Son of God moves toward, touches, heals, and embraces those who least deserve it, yet truly desire it. When you come to Christ for mercy and love and help in your anguish and perplexity and sinfulness, you are going with the flow of His deepest wishes, not against them. Hierdie is die glorie van God. Ek weet ek het dit al soveel keer gesê, maar hoor my, vir so lank soos wat ons die glorie van God mis, vir so lank gaan ons vasgevang bly in 'n Kersfees wat meer gaan oor materialisme as wat dit gaan oor ons liefde en godheid en eer van God en sy seun Jesus. Dis vir so lank as ons hierdie mis, gaan ons vasgevang bly in 'n Kersfees wat meer gaan oor staf. Vir so lank as wat ons diep binne ons bly glo, God kan en wil ons nie vergewe nie. Vir so lank mis ons sy heerlikheid. En dan kom ons nie by 'n plek waar ons ooit God kan geniet. Ons kan nie vanuit daai plek uit, waar ons God se heerlikheid mis, hom geniet nie. Vir so lank wat ons sy glorie mis, sy genade mis, sy liefde vir ons mis, vir so lank gaan ons bly wegneig van hom af. Na 'n Kersfees toe wat meer gaan oor Kersfees Vader, as wat dit gaan oor die glorie van God in sy seun Jesus Christus. Asseblief, moenie my verkeerd verstaan nie. Ek weet, ons het almal lekker geskenke gekry. Ek het lekker geskenke gekry. God is nie geïntimideer deur ons geskenke nie. Dis nie waar dit gaan nie, asseblief. Geskenke is goed, dis mooi, dis reg. Die punt is, en hierdie is regtig die punt wat ek probeer maak. Natuurlik beweeg die wêreld weg van 'n Kersfees af, van 'n God af, as hulle idee van God een is, hy's bloot net 'n ou oom wat reg is om hulle te straf, hy's kwaad, hy's mislik. En ons niks wat ons kan doen om hom happy te maak nie. Dis nie God se glorie nie. Dis nie wie hy is nie. Maar natuurlik kan ek verstaan dat as hierdie die God is wat die wêreld beleef in die kerk deur ons, as hierdie hulle prentjie van ons, natuurlik gaan hulle weghardloop van hierdie God af op Kersfees. Natuurlik is Kersfees Vader dan meer aantreklik. Maar hierdie is wat ons harte weer moet vasvang, ligpunt. Die glorie van God in sy seun Jesus Christus bly die teken dat God altyd 'n God is wat na ons te beweeg in ons gebrokenheid. 'n God van genade en liefde wat ons wil vergewe en wat vir ons 'n tweede kans wil gee. Dit is die glorie van God. En my bemoediging vir ons hierdie Kersfees is, kom ons gaan wees 'n lig in die wêreld waarin ons is met daai boodskap.
Kom ons gaan breek die valse prentjie van wie God is af in die harte van die mense en vriende en familie om ons. En kom ons gaan wys hulle die woord van God en die teken van Jesus op Kersfees en wys hulle wie God regtig is. Dat God hulle harte wil hê, dat hy na hulle sondigheid toe wil beweeg. Hy wil hulle vergewe. En ek wil hierdie wees hê, en ons het dit al genoem, maar ek moet dit net duidelik maak, ons kan nie die krib, Jesus se geboorte, Jesus se menswording, ons kan nie die krib skei van die kruis nie. Ons kan nie die krib skei van die kruis nie. Jesus se geboorte is die grootste geskenk, omdat hy die perfekte lewe gelewe het wat ons kan lewe. En omdat hy daai lewe vir ons gee, hy offer dit vir ons. En hy vat ons sondigheid, dis the great exchange, hy ruil met ons plekke. Hy vat ons sonde op homself en hy kruisig dit, hy gaan dood, die kruisdood wat ons verdien, hy gaan daar dood in ons plek. Jesus vat die straf wat ons verdien, nou kan ons in sy naam, nou kan ons in sy naam, nou kan ons in sy naam die verhouding met God geniet. Uiteindelik in Jesus is daar die perfekte oplossing vir die hart van die mens wat altyd hardloop na afgoderry toe. Wat altyd hardloop na die goue kalf toe. Uiteindelik in Jesus se vergifnis en se lewe en geloof deur hom, uiteindelik kan daar vrede op aarde wees tussen God en die mens. Hierdie is my uitnodiging vir ons. Hierdie is die glorie van God en hierdie is die vreugde van Kersfees. Ek wil afsluit en sê, ek weet nie waar julle is nie. Ek weet nie waar julle is, ek weet nie wie luister nie. Ek weet nie waar julle is, soos julle hier sit in hierdie oggend en luister na hierdie boodskap nie. Ek weet nie wat in jou hart aangaan nie. Ek weet nie wat jy dink of al gedoen het nie. Maak nie saak hoe lank jy al gelowig is nie, of dalk is jy nie eers 'n gelowige nie, ek weet nie. Maar ek wil net hierdie baie, baie duidelik maak. Maak nie saak wat jou idee of jou prentjie van God is nie, vervang dit met hierdie. Vervang dit met die werklike glorie van God gesien in die genade van Jesus wat na ons toe hardloop in ons sondigheid. Hierdie Kersfees, hoor hierdie, sien hierdie, die glorie van God in Jesus. Dit is my gebed vir ons, dat ons die volheid van Christus se heerlikheid sal ervaar in ons sondigheid. Kom ons bid saam. Almagtige God en Papa Vader, U weet van die gebrokenheid en die sondigheid en die skaamte en die leemte. U weet. En my gebed is dat U sal wees wie U is, gaan na daai plekke toe van gebrokenheid, van skaamte, van seer. Gaan na daai plek toe en ontmoet daai mense daar waar hulle is. En wys vir hulle U glorie, wys vir hulle U genade, wys vir hulle dat U naam, die naam is van 'n God wat slow to anger and abounding in steadfast love is. Vader, roep hulle terug, roep hulle weg van hulle ou lewe af na 'n nuwe lewe toe van liefde, vrede en vergifnis. Dis my enigste gebed vir ons op Kersfees hierdie oggend. Mag ons die res van ons Kersfees geniet tot eer van die heilige, groot, goeie naam. Bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Vir meer inligting oor Ligpunt Kerk, besoek gerus ons webwerf op www.ligpunt.com of kontak ons gerus by info@ligpunt.com.